Ons het sopas na die musiekvideo vir Luanel se jongste enkelsnit "Ek en Jy bly" oorgekyk en geluister. En nou is dit sy en ek wat oorbly vir die laaste gesels hier by Goeiemôre Good Morning. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie, self. Man, baie lekker en ek is so bly ek kan jou nou uiteindelik ontmoet. Ag, dis 'n baie groot voorreg, ek moet sê. Ek luister nou al vir 'n paar weke na jou liedjie "Ek en Jy bly oor", want hy is op die Afrikaanse Top 20 by Pretoria FM wat ek ook aanbied oor 'n naweek. So ja, wat is die agtergrond van hierdie liedjie? So hierdie liedjie het eintlik op 'n baie weird manier begin. So ek is al van 2018 af het ek opgeneem by Ernie Bates, natuurlik ook 'n baie goeie kunstenaar. En hy het ons gebel die een dag, toe sê hy vir ons, ons het vir jou 'n liedjie wat ek al 6 jaar voor smeek, mag ek net dit ook bysit. En ons het geluister na "Ek en Jy bly oor" en dadelik was ek smoor verlief op die liedjie gewees. En ons het dadelik plan gemaak om hom op te neem, musiekvideo gemaak en ons het hom daar buite gesit en ek moet sê ek is baie dankbaar vir hoe hy aanvaar word, want hierdie liedjie doen regtig wonders. Ek het nie verwag hy gaan so goed doen nie. Al die wag die moeite werd, né? Net so. Het Ernie hulle hom ook toe nou verwerk en maar die produksie hanteer? Ja, so Ernie het hom opgeneem en natuurlik ook alles met die vervaardiging het hy ook gedoen. En ek is baie dankbaar, want kyk, hy is ongelooflik. Hy het daarom nog tyd gekry tussen, hulle doen ook mos die optredes as West, West, ja. West. So, ja, nee, ek is bly ek kon daarom ook by dit uitkom. Hierdie liedjie raak ook baie universele emosie aan, nê? Jy weet, die vrees om alleen agter te bly. Jy weet, hoekom dink jy resoneer dit so sterk ook met die luisteraars? Want ek dink almal kan identifiseer met dit. Ek dink mense wat in 'n jong verhouding is en mense wat al hoeveel jaar in 'n verhouding is, kan identifiseer daarmee. Want liefde is nie altyd net maanskyn en rose nie. Daar is baie moeilike tye waardeur jy gaan moet gaan, moeilike keuses wat jy gaan moet maak en dit is nie altyd immergroen nie. So ek dink dit is hoekom "Ek en Jy bly oor" so goed aanvaar word, want baie mense kan identifiseer met die liedjie. Die liefde is maar soos die lewe, nê? 'n Ou word uitgedaag en goeters, maar as jy daardeur is, maak dit jou sterker en wyser. Ja, en ek sal na jou kant toe gegooi word as jy dit nie kan hanteer nie. So dit maak jou net sterker op die einde van die dag, soos jy sê. Luanel, maar vir mense wat nou vir die eerste keer vir jou ontmoet ook as ware of nou al baie keer die liedjie gehoor het en gewonder het, maar wie is sy, waar kom sy vandaan? Jou musiekloopbaan het ook redelik op 'n jong ouderdom begin. Redelik, ja. Ek het my eerste optrede gehad toe is ek 11 jaar oud. So ek is baie bevoorreg om dit te kan sê. En hoe het dit gebeur? Was dit 'n kompetisie wat jy gewen het? Jy het net besluit jy wil die verhoog aanvat? So ek het eintlik begin sing toe ek 9 was. Begin karaoke, maar soos elke kunstenaar begin het. Iewers. En kompetisies gedoen. Ek het SA klere verwerf, Gauteng klere verwerf. En ek het ook al, ek dink omtrent 3 keer die kans gehad om Amerika toe te gaan om Suid-Afrika te verteenwoordig. Maar omdat ek so jonk was, het ons teen dit besluit. En ja, dit is maar waar my loopbaan begin het en in 2017 het ek en my familie my ouma verloor en toe sing ek vir die eerste keer eintlik op 'n verhoog op haar begrafnis en dit is waar my loopbaan begin het. Jy sien, weggebêre, net so mooi eers jou ma het jou hier net daar in die kassie weggesteek en gesê wag, die regte tyd sal kom. En daar so het ook toe nou soos wat dit gebeur het. Jy studeer tans wat, musiekproduksie? Musiekproduksie en klankingenieurswese. Ah, dis lekker en dis goed om te kan hê as kunstenaar ook, want dan weet hy 'n bietjie wat Natuurlik. Ja, kyk, daar's al baie keer, ek dink jy het ook ervaring daarin, waar jy by 'n plek aankom en jy wil baie graag ietsie verander aan jou mikrofoon of iets soos dit en ek dink omdat ek so jonk is, het mense my nie regtig ernstig opgeneem as dit kom by dit nie. So ek wil ook daai bietjie agter my naam hê. Ek, ja. Maar toe maar, daai volwassenheid en goeters gaan nou baie meer oorkom, veral met hierdie liedjie, jy weet, nou gaan mense besef, nee, maar wag, hier's nou iemand om jou tred te hou. Definitief iemand om jou tred te hou. Was 'n lekker warm musiekvideo, lyk dit vir my ook. Dit was nogal 'n interessante ervaring om amper te brand terwyl ek besig was om 'n musiekvideo te skiet. Maar kyk, die mense maak er die moeite werd saam met wie jy werk. En kyk, Dion van Wyk maak dit altyd een van die mooiste ervarings. Hy is regtig ongelooflik om mee saam te werk. Kan mense nog 'n liedjie of twee verwag in die nabye toekoms? Dalk een uit jou eie pen uit weer? Hoe? Definitief. Kyk, ek het nou nog nie een uit my eie pen uit uitgesit O, nog nie? Jy Maar sien. hierdie jaar is 'n eerste vir dit. Commit. Twee, commit. Ons gaan maar Dewey se raad vat daarso. Lekker. Hoorie, baie dankie vir die inloer. Dit was nou baie lekker om jou uiteindelik te kon ontmoet. Soos ek sê, jou musiek weer klink lekker daar op die amptelike Afrikaans Top 20 tot op hierdie stadium nog by Pretoria FM. Maar nou ja, ook hier by Goeiemôre, Good Morning, dink ek is ons speellys ook ongelukkig vol vir vandag. Maar ons is môre klokslag weer terug met die lekkerste, beste, 'n groot verskeidenheid om jou dag lekker mee af te skop. Van my en die res van die span, ek hoop jy het 'n lekker dag. Mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie. Ons sien mekaar môreoggend. Lekker dag.